So 'n bietjie profeties bedien. Goeiemôre almal. Lekker om saam met julle te wees. Ja, baie lekker om hier te wees vandag saam met julle. Ja, Benny hier by my en ons gee 'n bietjie kans mense kan inlog voor ons induik in ons tyd saam. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad tot dusver en dat dit met julle goed gaan. So, dit is vandag, kan jy glo, die 29ste April en ja, ek dink as jy, wat is dit? 34ste dag van die lockdown. So, hallo Helen, lekker om jou te sien. Helen van Deventer en Trevor Bula, gaan daar by julle Jaco Becker, middag, goed om jou te sien. En as jy inlog, gee net 'n wave en dan kan ons ook sê vir jou, hallo Monica, goed om jou te sien. Davi, lekker al die lig mag uit. Hallo Ann, gaan dit goed daar met jou en Brits en Joe. Attie, jy kan van die mense groet soos jy lees. Of met jou bril opsit. Nee. Daarom nie. Dis lekker om saam julle te wees en dankie dat jy inlog. Hallo Leon, goed met jou daar uit Mokopane, goed om te sien. En hoop het gaan goed daar met julle. Hallo Rita, lekker om te sien Trinet. Sê Louis, welkom. Ja, hallo met die dafel, lekker om jou te sien. Ogina, welkom Jurgens, Maree, ons geen op so kansie. Marty Barnard, hi, it's Janine. Om Frans. Yeah, om Frans. Jy kry sommer 'n lekker shout-out vanavond hier van ons af. Goed om jou te sien. Dan sê Joe. Ons geen nog so 'n oomblikie kans as jy inlog wave, dan gee ons jou 'n lekker shout-out en goed om julle te sien. 5:00 by die live at 5. En Trevor, lekker ook om jou daar te sien. Dankie vir die wave, Monique. Hallo Elsie, gaan dit daar by julle. Goed om jou te sien. Megan, Chantal Bloem, ja, daar wat is dit? Randfontein. Henny, hallo Henny, hallo Alet, goed om te sien. Tannie Rita, oom Adrian, goed om julle te sien. En lekker om saam met julle te wees. Goeiemiddag Annelie, goed om saam met jou te wees en julle te sien daar die Oos-Kaap uit ook. Welkom by die Live at 5. Middag Nadia, gaan dit goed daar by jou en Wouter met die kids. Karen, goeiemiddag. Hallo Linda. So ons sien net so kans hier dat nog so paar mense is aanloop en dan gaan ons begin op hierdie 29ste April. Kan jy glo die einde van April is al reeds daar. Middag Bronwyn, goed om jou te sien ook. Hallo jong. En lekker om tyd saam met julle te spandeer. Ons het gister gepraat uit Efesiërs hoofstuk 1 uit en ons het gepraat van die Here se uitverkiesing. Middag Mary Ann, goed om jou te sien. Welkom. En as jy 'n kansie het, vat asseblief die tyd en gaan lees Efesiërs 1 net weer eens. Hallo Tannie Jen, Kiwi, goed om daar te sien. Lekker om julle te sien. Hallo Reino. Ek hoop dit gaan goed daar by jou. So Ben, jy was nou gister nie saam op die Live at 5. Ben het 'n tand laat trek, so hy kon gister nie op die Live at 5 wees nie. So hy is vandag hier. En ons is regtig opgewonde om hierdie middag saam met julle te wees en hierdie tyd met julle te deel. En ek weet vir mense raak die lockdown tyd nou baie lank en mense nerve raak 'n bietjie dun. Middag Chrissy van die Westhuizen, lekker om jou te sien saam met ons vanmiddag. William uit Rustenburg, baie welkom. Goed om jou te sien. Maar die woord van die Here bly ons anker. En in hierdie tye wat ons in lewe is dit wat ons aan vashou. En ons het gister begin praat oor die uitverkiesing van die Here. Nou Benny, as jy al praat van uitverkiesing, dan is dit nou 'n woord wat ek dink almal van ons mee bekend is, veral hallo Marius Higgins, lekker om jou te sien, Gerard en Petro. Middag, hallo Jim en Terry there out of Uganda. Welcome, good to see you. Benedict Belzer, Elsie Smit, Henny, daar is hy. So when we speak about God's choosing or that God chose us, we are speaking about the purposes of God in our lives. So Benny, wanneer ons daaroor praat, when we speak about it, what does it mean to you? Wat beteken dit vir jou? Ek dink as ons kyk na uitverkiesing, is dit lekker om te weet dat jy nie die enigste een is wat uitverkies is nie, maar dat jy 'n deel is. Jy word deel van God se familie. Jy's ingekoöperateer met dit wat God op die aarde wil doen en is so maklik om verboureer te raak oor dinge wat op die aarde gebeur, maar God is nog steeds in beheer en ons is deel van sy koninkryk en ons is uitverkies om saam met hom in eenheid te wees. Ja, amen, is so. Middag Adrie, De Beer, Jacques Barnard, goed om julle te sien.
So, as ek 'n bietjie na Engels te oorslaan, dan is het maar net omdat ons ook die mense ag wat net Engels spreekend is, soos ons broers ook van Uganda. So, hallo, Ellen Marie, goed om jou te sien, en Antoniek. So, when we speak about being chosen by God or belonging to Christ, chosen out of this world, we are speaking about the purposes of God in our lives. En ek wil graag het vir julle voorlees. I would like to read you a portion from Ephesians, if I may. And we were reading yesterday out of Ephesians chapter 1. We were reading from verse 1 up to verse 4. Today I want to just start from verse 3, if I may, and read that to you. And ek wil het graag vir julle lees. And it says, praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Dat ons geseen het in Christus met elke geestelike seëning. Middag Heidi, lekker om jou te sien. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. In love he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with the pleasure with his pleasure and will. To the praise of his glorious grace which he has freely given us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us with all wisdom and understanding. He made known to us the mystery of his will according to his good pleasure, which he purposed in Christ to be put into effect when the times reach their fulfillment, to bring unity to all things in heaven and on earth. In him, en hierdie gedeelte wil ek graag julle met op focus vers 11, and if you would focus with me on verse 11, in him we were also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. So as ons hierdie gedeelte, when we read this, this is a very powerful word. Jy sien, toe die Here my en jou uitverkies het in Christus, toe ek en jy na Christus kom, is dit die verkiesing van die Here wat my en jou na hom toe getrek het. Jesus het ons nuwe lewe gegee. Middag tannie Jeannie, lekker om tannie te sien. Middag Woeda, ek weet nie of ek al vir jou gegroet het nie, maar goeiemiddag. So ek en jy is binne in Christus Jesus gekies en uitverkies binne in hom. We are a chosen people. And we spoke about 1 Peter 2 verse I believe it's from verse 9, it says, you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy people, a peculiar people, the one translation says, who has been called out from darkness into light to show forth the praises of him who has called us out of darkness into his wonderful light. So said I fashion eindelijk. So ek en jy is uitverkies binne in die Here. We are a chosen people. Maar hier is 'n sleutelwoord van chosen. God has not just chosen you, he has predestined you. Die Here het vir my en jou vooruit dinge bestem. Hy het vorentoe plan. Sy verkiesing het vir ons 'n vorentoe plan in ons lewe. Soos God vir Benny 'n plan het, 'n toekomsplan het vir sy lewe. Toe hy ons in Christus Jesus gekies het, when God chose us in Christ, it's not just that he chose you, he predestined you. He has a plan for you. You know, and when Paul wrote this, the first thing about predestiny we hear, the eerste wat ons daarvan hoor wat Paulus sê, we have been predestined to sonship. That means not to servanthood, but to become part of God's family. Ek en jy is vooruit bestem om deel te wees van God se familie. Jy kan die mense groet as hulle aankom. Vir Rochelle, welkom vanmiddag, en ek dink Adrie de Beer het aangelok, en ek het hom gemis. Maar wanneer ons dit hoor, dan is daar ook 'n volgende stap. Dit is ook dat die Here het ons uitverkies of vooruit bestem. Hoor mooi wat dit sê. In him we were also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. What do you hear? Wat hoor jy, Benny, as jy hierdie gedeelte hoor? Ek dink, as ons daarna kyk, dan is het asof die Here ons al lank al vooruit bestem. Dit is nie 'n ding wat net ewe skielik vandag gebeur het of gister gebeur het nie. En ons daar is opgeskryf in die boek van die Here. So, ons, dit wat ons elke dag vrees, dit, ons hoef nie in 'n krisis dalk in te gaan daaroor nie. Ons hoef nie in 'n stres in te gaan nie, want jy weet, God is toch ultimately in beheer van alles. God is in control. And as long as we understand that he's the ultimate authority, and we can almost relax in that. Ons kan net ontspan en sê, Here, hier is my dag, dis hoe my dag gaan loop.
en ek vertrou op die Here dat alles volgens sy wil, en ek dink dis die sleutel, weet, ons moet ingeskakel wees by die Here, ons moet gefokus wees op hom, en in die begin van die dag, en dan het ons 'n plan vir die dag, en ons werk net volgens wat God vir ons wil hê vir die dag. Ja, ja, sekerlik so. Ek dink wat Benny by ons sê is baie belangrik, but if I can add to that, as ek daarby kan voeg, die Here het 'n vooruitbestemde plan vir ons wêreld. Hy het 'n vooruitbestemde plan vir die mensdom, en ek en jy is vooruitbestem om 'n rol binne in hierdie plan te speel. We have been predestined by God to have a part in his plan in mankind and humankind in this time. And we have been chosen to live in these times, and although they are very challenging, you know, God has predestined us, and that means he also equips us. That you can read in actually Romans 8, if I can quickly pop to Romans, there's a very powerful verse in Romans about the predestination of God. Die vooruitbestemming van die Here. Hallo Martie Marie, of Martie Fourie, lekker om jou te sien. Skus, te vinnig gekyk. Louis daar van die lugmag basis, lekker om julle weer te sien. Ja, Louis Kreer, ek het gesien na te Louis aangelok, ja. En hy Paulus sê dit so mooi, hy sê dit hier. vers 29 sê hy, for those God foreknew we also predestined to be conformed to the image of his son, so that he might be the firstborn among many brothers and sisters. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. And those he justified, he also glorified. So die Here stap met my en jou 'n proses. Ja, ons is gekies in hom. Ons is uitverkies uit die generasie en die nasies. We have been chosen from our generation and the nations to live at this time. En ons speel 'n rol in God se plan, in die doel met die aarde in hierdie tyd. En ek en jy moet die sig daarvan verloor nie. You know, sometimes when we go into challenges and challenging times, I don't know how many of you have watched Tolkien's movies, Lord of the Rings, and oftentimes when you watch that, you see that we can get so occupied by the battle we are in, that we lose sight of the battle or the plan of God or the plan over the whole world. Ons raak so betrokke in die oorlogies wat ons hier face en die uitdagings wat ons hier face, dat ons mis that God's plan is spanning throughout of this. And he has not been caught of God. Jy weet, het sê in Psalm 139 en Psalm 139, and Benny will read that to you, but specifically in verse 16 it says the following. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in die boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Every one of my days, that Psalm says, Psalm 139 verse 16, are written in your book before one of them came to be. Paul says the same thing in the book of Ephesians. If I may read it to you, Ephesians 2 verse 10, it says this. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Ek en jy is God se skepingswerk. Jy is uitverkies deur hom. Hy het jou gevorm. He's been forming you. He's been working on you. And you know, sometimes it takes some seasons and times of God's work in our lives to form a person. Die Here vorm ons. Hy vorm ons karakter en ons menswees. En om in hierdie tyd daai tool te wees, om in hierdie tyd daai goeie werke te kan doen. To in this time, do the good works that God has destined for you to do. That you are fully equipped. You see, he has purposed us to become part of his family. He has chosen us. Hy het ons uitverkies, hy het ons aangeneem in Jesus. Ek en jy is aangeneem as deelgenote van God se gesin. But we are also chosen to do good works. We also chosen to have an impact. We are chosen to play a part in the plan of God for this generation. Ek en jy speel deel van God se plan vir hierdie generasie. Dis 'n kragtige gedagte. Dat die Here het my en jou lewe bestem. Elke een van ons daar beplan. Jy is in hierdie tyd gebore. Jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie. Mordegai sê aan Esther, toe die hele uitmoor van die Jode op hande kom van Haman se plan, when Haman planned to actually execute all the Jews in the land,
Mordechai said to Esther, you were born for such a time as this. Ek en u is gebore vir hierdie tyd. We were born to be here at this time. And we can be so captured by what's happening around us, by the news and the media, that we can actually totally miss that God has a purpose, and purpose are written over your life. There's a plan, is it nie? Yeah. I mean, dit is die Here is nie een verwarring dat Benny by die lig mag klaarmaak, hy net begin werk en dan gebeur die lockdown by die kerk nie. Dis nie God, God is nie een verwarring nie. But we have been created to impart and encourage and minister to people in such a time as this. Ek en nie. En daarom hoef ons nie te vrees oor ons levens nie. Want hier is een groter plan. Hier is een groter perspektief. It's God's perspective over the world we live in. Dis die Here se perspektief. En hy hou jou en my leven binnen in sy hande. Jou leven is veilig. Elke een van ons daar, every one of our days have been written in his book. Before one of them has come to be, your birthday is not a surprise to God. You were destined to be born on the day you were born. Your death date is also not a surprise to God. There's a day when Jesus will come, and he will come, and we will leave this body, and we will be with him. Whether it be at his second coming or whether it will be that this body will go into the grave, but there's a day. And it's not in man's hand. It's nie in COVID-19 se hande nie. It's in the Lord's hand. En vanmiddag as ons hieroor praat, it is a very important portion or part of our lives to know, it's not all about just this life and my small life. I play a part in a very big plan. Ek speel een rol in een baie groot plan van die Here. Een plan wat oor generaties gaan, en jou kinders gaan beïnvloed. Een plan wat oor nasies gaan, een plan wat oor volke gaan, en een plan wat deur moeilike seisoene gaan. We are part of God's plan that spans times and seasons, and at this time in 2020 spans this season for many Christians. So ek dink, Ben, as ons daarover praat, ons is deel van Godse vooruitbestemde plan vir hierdie generatie. Dan wat besef jy, as jy dit hoor, daar is een verantwoordelikheid waar daarmee saamgaan. Ek dink belangrik is, ou moet pas op dat hy dit nie mis nie, want het is so makkelijk om, jy het na 34 dae kyk ek in my eie gesin, jy het ou kan makkelijk begin vastsit, ou kan makkelijk begin krapperig raak, want ou is nou, jy het uit die wereld uit God, detox amper, en nou sit ons, en nou kan ons makkelijk, kan ou aan mekaar begin krap, jy weet, en ou kan makkelijk die plan van God verloor, vir elkeen van ons, en ek kom achter my seuns, jy weet die een wil dit en die een wil dit doen, maar uiteindelik besef ek, ek het hulle nog steeds nodig om hulle te lei, en te sê, weet jy wat, die Here is nog steeds in beheer, moet nie bekommerd wees oor die dag van morgen nie, want God het dit so bestem. Dis vastgemaak in die boeke van die hemel, dat dit wat kom, weet God ken die begin, God ken die einde, en soos jy terecht gesê, there won't be a surprise. God gaan nie in die hemel sit en sê, oh, nou wat gaan vandag van julle word? Nee. En ek dink ons moet verby, soms verby dinge kyk, en verby dinge beweeg, en verstaan dat God eerste is, dan is al die ander goed sekondair. En met die nies, en met al die goed wat gebeur, kan ou so vinnig in 'n toestand ingaan. Kyk, dit is so, ou sit soms op 'n plek waar ou gaan wonder, hoe betaal ek die rekening, hoe kom ek deur die week, gaan daar genoeg kos wees vir die volgende maand of twee, wat gaan gebeur, en as ons weet, God se plan vir elkeen van ons staan vast, dis nie 'n ding wat wankel nie, dis nie, ons kan of saam met dit beweeg, en dit eintlik makkeliker maak op onsself, of ons kan teen dit beweeg en dit eindelijk in die mate moeiliker maak vir onsself. So ek denk as ons net kan besef, God is ultimately in beheer en ons kan saam met sy plan inwerk en weet wie ons is, is baie belangrijk. Ons is deel van Godse koninkryk en God is in beheer. En is 'n wonderlike tyd om in te lewe.
ek en jy leef in 'n wonderlike tyd. Ons leef in die tye wat ons al hoe nader aan die eindtye gaan en ek glo nie ons is nou reeds vol in die eindtyd nie, maar ons gaan al hoe nader. En ek glo dat die Here groter dinge in ons lewens gaan doen as wat ons kan dink. Die woord sê dit so dat die Here die beste, God has left the best for last. And you can read it in Hebrews chapter 11 verse 40. God has left the best for last, so that all generation that's gone before will be completed in God's plan with us. God het 'n plan met ons lewe en ek wil weer dit vir julle lees uit Efesiërs 1:11. Dit sê in him we were also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. En hier is die volgende gedagte wat ek dan by julle wil laat. Die Here werk dan alles uit na die volheid van sy plan toe. Hy gebruik dit wat in jou lewe oënskynlik negatief gebeur en in jou lewe wat die vyand wil bring om jou te vernietig. Gebruik die Here om jou te bring na waar hy jou wil gebruik of om jou by sy plan te bring. Kom ons dink gou aan Josef. Weet sy broers verkoop hom as 'n slaaf. Eers is hulle kwaad, gooi hom in 'n put en hulle verkoop hom as 'n slaaf en dink nou sal ons slaaf van Josef. En dit klink geverskriklik. Dis 'n vreeslike gedagte. Maar die Here gebruik daai situasie om Josef in Egipte te bring waar hy 'n impak kan hê op duisende in sy generasie en uiteindelik red hierdie seentjie wat 13 tot 15, 16 jaar oud is, reken hulle. En as 'n slaaf verkoop is deur sy broers, verwerp is deur 'n groot deel van sy familie, hy's eintlik maaloos groot geword. Word 'n slaaf en God gebruik sy lewe om 'n hele volk en generasie te red van hongersnood. Middag FG Oosthuizen, lekker om jou te sien. Karel Wilken, ek het ook vroeër gesien, het ingelog. Goeiemiddag. Die Here gebruik Josef en so wil hy jou gebruik in hierdie generasie. En wanneer krisistye soos hierdie kom, when crisis times like this come, we should not lose sight of the plan of God. That the Lord's purpose for us has not changed. Dis nie onnodig dat Paulus skryf dat God se verkiesing en roeping in sy plan en gawes is onberoulik nie. Die Here trek dit nie van my en jou terug nie. Maar hy werk alles uit in ons lewe in ooreenstemming met sy wil. Hy gaan dit uitwerk vir jou. Hy gaan die situasie wat jy instaan as jou oë op hom gerig is en jy binne in Christus, if you remain in Christ, if you stay focused, soos Jesus sê, weet in Johannes 15, as jy in my bly en ek in julle, sal julle veel vrugte dra. As jy in my bly, sonder my, sê Jesus, Johannes 15 vers 6, kan julle niks doen nie. En ek en jy is in Christus. We belong to God in Jesus. God's plan for this generation has a position open for you. Dit het 'n plek oop vir jou, soos dit vir Dawid het, en Jonathan gehad het, en vir Moses gehad het, en Josef gehad het, het God 'n plek, 'n opening vir jou rol. And we just need to keep our eyes fixed on the Lord and know that he who has chosen us from this generation, we have been chosen by God. He will work out everything in my life in accordance with his will. Even the bad stuff, even the difficult stuff, selfs die traffic fine werk die Here uit. Selfs die krisis in jou familie werk die Here uit. Selfs die krisis in jou finansies en besigheid en werk, God will work it out in the conformity. Hy bring dit in lyn. Hy bring dit uit dat dit uitwerk so dit word 'n stap na God se plan vir jou lewe. En so vanmiddag wil ek ons bemoedig. Today we want to encourage you. As ons dit lees, ons het een verantwoordelikheid hier. En dit is om seker te maak dat ons oë nie afgaan van Christus nie. That we keep focused to remain in Christ. That we keep focused to see God's plan. Hy gaan dit doen. And we can't do this. He does it. But we have to work with the Lord. We are co-workers with him to fulfill this plan. We have been called of God to fulfill his purposes in our generation. And I want to ask you today, are we doing that? Are we working with God? Sorry, even in this COVID day, of this lockdown, you know, what is God's purpose for your family? Miskien wil die Here binne in jou gesin weer eenheid herstel en in jou gesin hierdie tyd gee om te sê, weet jy, neem jou plek in jou huis as 'n pa en wees jy werklik die priester van jou huis. Wees reg die geestelike leier.
huis. Leer, jy weet miskien het jy nooit die tyd gehad nie, vat dit nou en vat die woord, take the word, encourage your family from God's word. Maybe now is the time as a spouse to be the intercessor, to be the person who's the comforter and as jy miskien as vrou om die intercessor te wees and also to be the person that prays and to be the person that stands in the gap, to be the person that's called of God, to be a support into your family, to be a wife of wisdom. But wyse woorde praat. And if you don't have wise words, dan weet jy maar gaan studeer maar so 'n bietjie vir die oggend voor die dag begin. Gaan kyk 'n bietjie spreuke dan paar dinge. I will never forget my grandma. My ouma. Weet jy, ek het altyd gedog spreuke is geskryf vir die dinge wat sy gesê het. So baie spreuke gepraat. So baie. En vandag as ek nou nog spreuke lees, dan lees ek goed raak wat eintlik sy gesê het, wat ons net so in die gesels wat sy oor gepraat het. And I believe that as we do that, we find ourselves, we work together to find God's purpose in this generation. Maybe you call this a teacher or a prophet. Maybe you call this an evangelist. In this time, use the time to sharpen your gift, to seek the Lord. Use this time to align your heart with God's heart. We are a chosen people. Ons is uitverkies, Ben. Ons is geroep in hierdie generatie om die wil van die Here bekend te maak, sy plan tot stand te bring. En ek wil, as hy enige laaste gedagte voor ons praat van om op die baie te sê. Ja, ons moet nie die geleentheid laat voorbij gaan, ons kan het nie los van nog een generatie nie. En ons is die generatie waar die verandering kan maak, die het so makkelijk laat technologie ons aandag kan aftrek vir die plan van die Here vir ons levens. Ja. Jy weet, en ek dink ons moet ook soms hierdie tyd gebruik, net om ons focus te skuif, net weer terug te kom by die woord van die Here, net weer, jy weet die verstommendste ding is net soms vir je buurman te waai wat langs jou bly, jy weet, en te vra hoe gaan het, en miskien jou getuienis met hom te deel, en dit verander die volgende huis se lewe, en ons het nodig om 'n impak te maak in hierdie tyd waar ons alleen by die huis sit. Ons kan nie net wag tot alles oorgaan nie, ons het 'n rol om te vervul. Baie belangrik, en ek het gister uit Deuteronomium 14 vir julle gelees van die Here, wat die Here vir Israel gesê het, en vandag wil ek vir julle gedeelte uit Deuteronomium 7 lees, en dit sê so, say, for you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all the people on the face of the earth to be his people, his treasured possession. The Lord did not set his affection on you and choose you because you were more numerous than other people, for you were the fewest of all people. But it was because the Lord loved you and kept the oath he swore to your ancestors, that he brought you out with a mighty hand and redeemed you from the land of slavery and from the power of Pharaoh. Know therefore that the Lord your God is God. He is faithful. He keeps his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and follow him. Die Heer het jou uitgekies omdat hy jou lief het. Hy het ons gekies omdat hy ons lief het. God has chosen us because he loves us. We are loved in the beloved, but we are God's beloved in Christ. God loves you. And maybe just say that, look at your neighbor next to you today. As jy in jou huisgesin na hierdie tyd kyk, kyk gewel en sê, God het jou lief. God loves you. Therefore he has chosen you. You are chosen because you are loved. Not because you are so good and so strong and so beautiful, but you are loved. God loves you. He loves his people. And we are chosen in God because we are loved. In Christ we are chosen because God so loved the world that he gave his only son, so that all who believe in him can have eternal life. And that is our prayer today, that you will experience God's love. The love of Christ that has chosen us in the Father. So Benny, can we pray? Misschien bid jy vir ons en dan bid vir ons saam met ons mense today. Here, dank je dat ons uitverkies is. Lord, yes, thank you, Lord, that we can be chosen in you. Yes, God. And Lord, yeah, for your great love over us. Yes, Father. En elkeen van ons wat maak nie saak waardeur ons gaan nie, maak nie saak wat ons ervaar tydens hierdie tyd nie, maak nie saak nie, Here, maar laat ons sal weet, U is God. Yes, Lord. Ons is geliefd deur die Vader van die heelal. En Here, ek dank u vir elkeen wat kyk. Mag hulle net hierdie tyd vanaand net sit en net weet dat u is nog steeds in beheer.
Yes. Jy is lief vir ons, jy gee om vir ons. Mm. Ja, en ons is uitverkies in dankie, Heere. Jesus Christus naam. Amen. Ja, en dankie Heere dat ons weet, ons is deel van die plan vir ons generatie. Soos het sê in Efesiërs 1 vers 11, ons is vooruitbestem in Christus in u om deel te hê aan u plan. En dankie Heere dat u plan staan, dat u woord staan en dat u elke ding uitwerk in ons levens, selfs hierdie grendeltyd, Heere, werk u uit in ooreenstemming met u wil vir ons levens. Dit gaan saamwerk om ons uit te bring by dit wat u hart vir ons is. En ek bid vanavond vir elke familie wat kyk, vir elke persoon wat kyk, en mense wat vanavond daar in hulle huise is en sit en sê, Heere, ons sien nie eenvoudige uit en staan nie. Maar dankie Heere dat u ons bemoedig en dat julle in hulle situasie ontmoet, want u is 'n wonderwerkende God. En ons kan soveel getuig van u ingrypinge in soveel mense se lewens en dat u vanavond en elkeen wat kyk, and everyone that watches, God, thank you that you intervene on their behalf. I thank you, Father, for peace, that you're the God of peace. And I just sense that the Lord is saying that he is the God of peace. Hy is die Here, hy is die God van vrede, hy is ons vrede fors. En dat die Here vanavond binnen in julle situasie baie vrede bring. Ek ervaar dat daar baie spanning, iemand is wat vanavond kyk, en is geweldige spanning om jou nie oor jou finansies as sulks, maar oor verhoudinge. En ek het dit nou 'n paar keer in die ry hierdie laaste paar weke beleef, en ek ervaar dat die Here vir jou wil bemoedig, weer eens net vanavond wil sê, dat hy is in beheer oor jou lewe. Moenie angstig wees, die Here is met jou. Don't be anxious, for the Lord is with you. God is with you, and he will uphold you, he will strengthen you. Daar is iemand wat met baie ernstige, dit is a urinary tract problem, there's someone who has a urinary tract, I don't know if it's infection, but you've had a lot of pain recently, a urinary tract infection, it was in baie pain in die laaste paar dae. Now I thank you Lord that urinary tract infection, that it dries up in Jesus name. I thank you God for healing. Dankie Here dat die daai persoon wat vanaand kyk, wat sit met daai nierweg infeksie, dat u dit genees en aanraak in hierdie aand in Jesus se naam. Thank you God in the name of Jesus. I thank you Lord Jesus for healing that person. I thank you God. As iemand wat op jou linkerkantste deel van jou lyf, op jou hart kry sulke steekpyne en het op 'n stadium gewonder of jy jou hart moet laat toets en is baie ongemaklik soms en ek dank die Here dat u daai broer aan daai persoon aanraak, is 'n bandspersoon. Dankie Here dat u daai liggaam aanraak vanaand, daai benoudheid wat soms so beklemming wat oor hom kom. En dankie Here dat u hom aanraak in hierdie aand deur die Gees in Jesus se naam. Dankie Here. Iets wat jy van die Here beleef doen. Dis snaaks, ek verlaas 'n persoon wat luister, hulle kyk nie. Dis asof hulle die man en die vrou in die vertrek is, maar die vrou kyk nie. En maar jy hoor my stem en dis asof daar al baie dinge in julle verlede gebeur het en dis asof daar baie konflik in jou huwelik is en ek voel die Here bring 'n deurbraak vanaand. Ek voel dis asof daar amper 'n ontspanning is, soos 'n kettingrek wat gespan is en ewe skielik release hy. En ek wil graag vir jou bid as ek kan. Heere, ek wil bid vir die persoon en Heere, daar waar hulle deur jare se konflik kom en waar hulle amper nie op dieselfde golflengte is nie. En hulle bly maar net by mekaar versaam bly omdat hulle getroud is. En Heere, ek dankie dat daar waar hulle sit vanaand 'n deurbraak is. Vanaand waar hulle sit, word dinge uitgesorteer. En Heere, ons spreek lewe in haar huwelik, ons spreek u liefde in haar huwelik. Laat hulle mekaar sal sien deur u oë. En nie deur die oë wat hulle uit die wêreld uitgekom het om met mekaar te kyk nie. In Jesus Christus. Ook als een persoon wat sit, hy sit met amper in sy nek, spanning in die nek wat so opskiet in jou kop in hier na boontoe. Ek weet nie of dit finansiële stres is nie. Ek voel of die Here in elk geval breek daai stres op jou nek. Dit is asof daar 'n ontspanning en 'n release kom oor dit. En ek voel daar's ouens wat in besigheid sit wat hulle weet nie wat ek kan toe nie, is asof hulle wik en weeg, moet ek hierdie kant toe, moet ek dit doen, moet ek dat doen, en ek voel, dis asof die Here een weg maak, waar daar nie een weg is nie, en is asof dinge heel tyd doodloop, en doodloop, en ewe skielik, is asof daar een weg uitkom, het lyk soos die see wat oopgaan, en ewe skielik is daar een weg, en die Here maak een weg in besigheid, vir besigheidsmense, wel van vandag af, ons kan het neerskryf, van vandag af, kom die Here en hy maak 'n weg oop, soos wat die rooi see oop gaan, maak die Here 'n weg oop vir.
En miskien sit jy in jou besigheid en jy sien nie vir jou toekoms nie, jy sien nie om vorentoe te gaan of in jou werksituasie. En die Here wil vir jou sê, soos hy vir Israel 'n weg uitgemaak het, jy gaan die Here vir jou 'n weg maak. Iemand wat 'n motor, 'n mechanic, ek sien 'n mechanic, iemand wat in 'n meganiese werkswinkel besigheid of iets doen, en jy sien nie, jy weet nie hoe om vorentoe te gaan nie. Ek wil net vir jou sê, ek sien die Here gaan jou help. Ek sien daar's mense wat die Here stuur om jou te help, en ek dank die Here vir die regte mense wat betrokke raak in daai motor, besigheid, en ek dank die Here dat het gaan groei, dank die dat het gaan vooruit gaan, daar is rechte partnerships. Hallo Jaapie, goed om jou te sien. God is bringing the right partnerships along your life. I believe that there's an alignment of partners, daar is een beleiding met vennote wat baie belangrijk is. I thank you God that you align us with your heart and your will in this time, in our businesses, in our families, in our walk with you, that our hearts will be aligned. Thank you that you love us, God. We are chosen because we are loved. Christ came to save us out of God's love for us in this world. Thank you, Lord Jesus, for your love for us. May you have a blessed evening. Geniet julle aan. I hope you have a good supper. Hoop julle het 'n lekker aand ete. Ek hoop julle het iets lekkers beplan vir aand ete. Die seuns braai. Oh, hulle braai vleis. Jy hoor, ons gaan vanavond by Benny braai. As julle honger is, kom ons gaan soen toe. En wat is jou? So, mag julle 'n geseënde aand hê. En ja, ons sien uit na of wanneer ons weer saam kan kom binnenkort. Tot dan, sien julle morgen middag om 5. See you tomorrow at live at 5 again. God bless you. May the Lord be with you. May your family experience his peace. And have a good evening. Goeienavond. Bye-bye. Bye-bye.